Heel belangrikste van 'n lekker hengelnaweek is 'n goeie kamp setup. Hier is die aasvoorstellings vir die naweek wat die beste gewerk het. Geskilde tigernut regop gedraai met 'n geel fake muis sonder 'n kurkie. Seker die mees belangrikste aspek as dit by spesie hengel kom is die plasing van die lyn. Ons het in hierdie video het ons die oorkantste grasbanke geteiken, 4 meter water, seker so 10 meter voor die gras. So ons plaas die aas sorgvuldig in die water. Maak seker jou hoeklyn is reguit, so jy sit hom neer, jy tel hom bietjie op en jy plaas hom weer, dan weet jy hy lê reg. Ons voermetode, ons gooi agter die voer, nooit op die voer nie. Omrede die grasduin agter is, probeer ons die voer so half in die gras gooi, om daai mooi visse uit die gras uit te lok. Dan sal ons 'n tweede of 'n derde skoop gooi, gewoonlik so bietjie om die hoeklyn, maar verkieslik, dis althans ek, baie mense verskil van ons, maar ons verkies om die voer glad nie bo op die lyn te gooi nie. Soos wat ons uitry, sal julle ook sien, ons beweeg omtrent 50 tot 100 meter weg van die area waar ons die lyn geplaas het. Dan stop ons die boot en soos hulle in spesie terme noem, dan sit ons 'n backlet op om daai lyn mooi plat te trek. Veral omdat ons so baie lyne gehengel het, wil jy nie hê die karpe moet die ander lyne sien nie. So ons hou daai lyn so plat as moontlik. En dan as ons naby die kant kom, is daar nog 'n grasbank. So wat ons dan verkies om te doen, is om nog 'n swaar backlet net voor daai graslyn te sit. Daar's baie silt op die tyd van die jaar by Rietspruitdam. Dan span jy daai lyn styf tot op die oewer, sodat jou lyn bo die graslyn beweeg. Hallo julle, is almal hier so. Ons het net hierdie pragtige midder gevang. Ek wil vir julle wys. Die hoek het hom bietjie seer gemaak, maar dan is daar altyd goedjies op die mark en ek wil hê al die hengelaars moet dit gebruik. Dr. Raymond maak hom reg vir die volgende hengelaar. Daar is die produk, jy kry baie. Hierdie een is af van Korda af. En daar is hy. Gaan vinnig gesond word vir die volgende hengelaar. Hallo julle, ons is hier by Rietspruit Heron en ek wag nou al lank vir die oomblik om die mannetjie nat te gooi. Christian, wat is jou vorige midder PB gewees? 8. En wat is hy nou? 11.5. 2, 7, 5, 11, 5, whatever. Hy is daar iewers, maar hierdie gaan die lekkerste lekker wees. Vir die wat nie weet nie, is my neef en daar vat hy. Yes, man. Oh. As hy, en daar gaan daai pragtige Rietspruit mirror terug in die water, veilig vir die volgende hengelaar, sodat ek sit so uit asem uit. So het so 'n bietjie gewerk vir die vis. What a beaut. En mag sy nou haar ouma se ouma se ouma grootjie gaan roep. Soos ek al in vorige video's gesê het, maak seker die vis is 100% stabiel en reg. En ek dink sy kan gaan. Gee haar so 'n hupstootjie. Sy net bietjie water kry. En daar gaan sy terug op haar pad. Met hierdie spesifieke lyn wat ons hierso plaas, was dit in 2 meter water reg teen aan die grasbank. Ek verkies om heeltemal op my eie op die boot te gaan, maar dit is nie beskore vir elke hengelaar nie. Die rede daarvoor is, dis baie stiller op die boot, dis baie makliker om die lyne te plaas. Maar as daar wel wind is, dan sal ek verkies om eerder iemand op die boot te hê. Anders is dit baie moeilik om die lyn reg te plaas. In die geval kan julle sien die water is spieelglad. Weereens volg ons presies dieselfde metode. Net voor die graslyn, voer binne in die graslyn, 50 meter weg van die aas af, backlet, net voor die graslyn, net voor jy die oewer kry, weer 'n backlet, net om my lyne mooi plat in die water te hou. Die voer wat ek gebruik is baie basies. Baie mense glo aan 'n klomp byprodukte om by te gooi, enhancers en collars. Ek glo in skoon voer. Buckwheat, hempsaad, wit mielies, geel mielies, klein tiger nuts en maple peas. Plain en simpel, geen bymiddels nie. Môre julle, Rian Alleman hierso. Ons is hier by Rietspruit Heron. Dink julle het ons 'n paar posts gesien. Hierdie rooi oogies is van min slaap. Soos julle kan sien, manne, wat 'n voorreg. Leon, wat lê daar? Hier lê 'n definitiewe stort vanoggend vir my. Ek het die voorreg gehad om vroeg vanoggend 6 uur die rand vir my lewe te kry. En ja, ek het my nuwe PB gevang en Rian gaan vir julle 'n bietjie verduidelik daar wat is die rig mechanics gewees en wat het ons gebruik. Okay, soos altyd, ek deel alles want ek wil hê almal moet lekker visvang. Gewone Ronnie rig, monster kaap, se skoot en cranberry pop-up, 4 meter water op die boutramp, vis aan. Christian, vertel ons bietjie van jou aand, want eintlik meeste van die visse behalwe daai mirror is jou. Wat moet ek sê? Ja, nee. Oh. Hierdie ene het ons redelik vroeg gisterand al gevang, so sy is al redelik uitgerus. Ja, baie uitgerus. Goeie vang. Wat moet ek sê? Okay. Rig. En dan gaan ek Christian se geheim met julle deel. Gewone geel mieliepit. Wat is die rig? Is 'n kombi multi. Kombi multi à la Christian rig met 'n klein tigertjie, enige vrugtegeure en daar gaan hy. Ek weet ek het altyd geadverteer die mieliestek, ons het hom probeer. Ons het een visie gevang van 4 kg en dit was dit. En adaptability, ons het aangepas, lyne bietjie teruggeskuif, eerste aand geblank en kyk hierso. Hier is die eindproduk. Hoe sê alleman altyd, manne, waar is dit lekker? Hier by Rietspruit. Hier is dit lekker. Julle, wat 'n naweek. Leon met sy nuwe PB van 17.1 kg. En sy vrou het my gesmeek. Sy wil graag 'n eer hê. Hy het nog nie gestort vanoggend nie. Karin, hoe hoop die man? Goed dan. Hey. Dankie julle. Oh, gooi. Yes. Dankie. Happy days. Wel dan, my maat. Baie dankie, Rian. Chop. Awesome tye. Thanks julle. Hier spog Leon se vrou, Karin, met 'n pragtige two-tone mirror. Nie iets wat jy baie gaan sien nie.